Die vraag is, waar staan jy? Hoe reg is jy vir dit wat ons nou al vir soveel jaar uiteindelik voorspel hier in Suid-Afrika gaan gebeur? Want of jy dit wil weet of nie, al hierdie eksterne goed het 'n uitwerking op jou en my lewens. En dis nie die enigste invloede wat 'n rol speel nie. Daar is honderde ander plaaslike invloede wat ook 'n rol speel, wat ook nie waar oor die afgrond kan stoot. Ek dink net dit is verantwoordelik om na alle fasette te kyk en mense te waarsku en te probeer waarsku en te sê, berei jouself voor vir die ergste scenario wat kan uitspeel of afspeel. Want wanneer jy in so 'n situasie inbeweeg, is die belangrikste ding nie meer jou huis, jou eiendom, jou rykdom, jou geld nie. Want wanneer ons so met 'n internasionale oorlog en veral 'n kernoorlog sit, gaan die internet in duie stort. Ons gaan banke in duie sien stort. Daar gaan geen elektronika basies bestaan waarmee jy geld of enigiets kan trek nie. Mense, dis 'n baie ernstige situasie. En tog wil almal dit nie insien nie. Wil almal nie voorberei nie. Nee, dit gaan regkom. Ons gaan hierdie land omswaai. Ons gaan hom regruk. Wie is die ons wat dit moet doen? Want die onse wat hierdie land moet regruk en regdraai en regswaai, is almal voëls van die enigste voëls van enig van die een wat dieselfde voëls. Hulle kom by dieselfde, die eende van dieselfde dam. Struikel ek nou vanoggend hier oor 'n paar goedjies. Maar dit is vroeg, so ja.